Vers 17, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie. So, hierso praat hy van uitverkorenes, na wie hy toe gekom het, maar daai uitverkorenes is nie verlos nie, dis hoekom hy gekom het. Hulle is die appel van sy oog, hy is baie lief vir hulle, maar hulle is verlore. En dis ook iets wat in ons moet waak om te dink, dat wanneer jy een van die uitverkorenes is, dan is jy verlos, maar jy is nie verlos.